Goeiedag, baie welkom by Stellenbosch Gemeente se aanlyn diens. Dit is regtig lekker om vandag saam met jou te wees. Ons kom al hoe nader aan Kersfees, die wag, die verwagting waaroor Advent gaan raak korter. Ek hoop regtig jy kan in jouself iets ervaar van 'n opgewondenheid en 'n afwagting vir iets om in jou te gebeur in hierdie Kerstyd. As jy sukkel daarmee, hou net kinders dop, hulle kry dit goed reg om met groot entoesiasme te wag op Kersdag. Mag hierdie wag iets verrassend oplewer. Veral ook wanneer ons fokus op die vier temas waarmee ons traditioneel besig is rondom Advent. En vandag rondom vreugde. Ons gaan 'n bietjie later meer oor vreugde sê. Vir nou wil ons jou net herinner aan ons erediensttye wat so 'n bietjie aanpas hier oor die vakansie. Vandag is ons, het ons geen aandienst nie, ons aandienst is gesluit vir die jaar, ons het 'n oggenddienst om 10:00, en dan op Kersoggend, wat 'n Saterdag is, het ons een diens om 9:00 die oggend. Ons maak hom vroeër, uit die verlede kom ons agter, mense wil graag bietjie vroeër aan die gang kom met hulle dag, so neem kennis dat daai diens 9:00 is. Die dag na Kersfees is 'n Sondag, daar is geen diens nie, en dan vat die sisteme breek vir so 2 weke, wat beteken dat ons die 2de en die 9de die fisiese dienste het nie. Ons het wel op die 9de weer 'n aanlyn diens en dan van die 16de af ervat ons oggenddienste en die aanddienste 'n bietjie later, maar ons sal weer daaroor gesels. Ek wil jou nooi om vir 'n oomblik jou fokus te sit op 'n lied wat Stefan vir ons gaan sing. En hierdie lied het so 'n mooi refrein wat sê raise a hallelujah. Raise a hallelujah. Skip begin, kry het reg om halleluja oor jou lippe te neem op 'n manier dat jy vreugde skep. Ons sukkel in Afrikaans met woorde wat hierdie gedagte mooi verbeeld. Die Bybel is vol van, die psalms veral is vol van psalms wat begin met, of wat die woord juig gebruik. Juig is 'n woord wat in die Engels telkens vertaal word met cries of joy. En in die Engels, in die cry with joy, is daar hierdie woordjie vreugde wat ons hoor en wat ons verstaan. Maar in Afrikaans, die juig impliseer dit moontlik, maar die woordjie vreugde gaan verlore. En die uitnodiging in hierdie lied is om, terwyl ons God aanbid, iets te beleef van sy vreugde. Iets te ervaar van 'n dankbaarheid en van 'n verwondering en van lof in ons. Ons wil nooi met die lied saam te sing en net voor ons te doen, wil ek soos verlede week 'n kers aansteek. En hierdie week se kers is 'n simbool van vreugde. Ons noem hierdie reeks waarmee ons besig is sprake van. En vandag gaan dit oor sprake van vreugde en 'n liggie. Het vat nie baie om sprake van lig te ontdek in die donker nie. Vat 'n klein liggie, het vat 'n vierhoekie se liggie om sprake van lig te kan herken. En mag hierdie kers vanoggend 'n simbool wees van sprake van vreugde in jou lewe. Al verstaan jy dalk nie nou die tema van vreugde nie, al voel jy nie of daar vreugde in jou is nie, sien hierdie kers as 'n klein simbool van die potensiaal van vreugde wat opgesluit lê binne in ons. En ons gaan later verstaan hoekom ek dit sê. Vir nou gaan ek hierdie kers neersit as 'n simbool. En gaan ek jou nooi om jou stem te voeg tot hierdie lied, wanneer ons sing Raise a Hallelujah. En onder andere verklaar dat hierdie geloof wat ons bely, dit vir ons moontlik maak om die donker te verdryf in ons lewe ook. Kom ons sing hierdie saam, Stefan. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah
louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm.
Vader, ons eer die vir tekens van die teenwoordigheid in ons levens en rondom ons. Ons eer die vir die klein symbole van lig wat ons herinner dat die teenwoordig is, selfs wanneer het nie so voel nie, selfs wanneer het nie so lyk nie. Want ons lewensasem is 'n geskenk en U is so naby soos dit. Want liefde is 'n geskenk en ons word daarmee omring. En U seën is 'n geskenk wat ons kom herinner dat U naby gekom het en onder ons kom woon het en dat U hier is. En Vader, U is hier in ons lewens nou, wat ook al hierdie lewensstorie van elkeen van ons mag vertel, is U hier teenwoordig. En as dit 'n storie is van donker of skemer, dan wil ons vertrou dat U hier is soos hierdie lig wat die donker verlig. En as dit 'n storie is van lig en van vreugde, dan wil ons het reg kry om U te herken vandag daarin. En vir U die erkenning te gee vir die geskenk daarvan. Mag ons net bewus wees van die teenwoordigheid, ongeag waar ons is nou. En mag ons onsself daarvoor oopstel om U teenwoordigheid te omhels en te erken en onsself te gee vir 'n ontmoeting in hierdie oomblik ook. Ons bid dit in U naam. Amen. Ek lees vanoggend weer vir ons die Kersverhaal in Lukas 2, soos ek 2 weke terug ook gedoen het. En hierdie Kersverhaal het elke keer 'n ander klem wanneer ons hierdie verskillende temas benader. En ek gaan nou die temas weer onder jou aandag bring. Maar lees net hier saam met my Lukas 2 en raak bewus van hierdie een woordjie wat ons waarby vanoggend wil stilstaan. Kom ons lees dit van vers 1. Daar was skaapwagters in daardie omgewing wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie. Want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is." Dis die woordjie blydskap waar ons vandag verder gaan praat. Die engel sê ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. En die blydskap lê hierin. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehae het." Soos julle teen hierdie tyd waarskynlik weet, is dit 'n tradisie in kerke wêreldwyd om in hierdie tyd van Advent, hierdie tyd van afwagting tot Kersfees, stil te staan by die 4 temas van liefde, hoop, vreugde en vrede. En is interessant in hierdie teks hoe 2 van die temas baie pertinent voorkom. Hierdie teks sê, dis 'n tyding van blydskap, en aan die einde sê dit, wens dit mense vrede toe. En dan kan mens sê dat hier is 'n boodskap van hoop, en ons weet dat God se geskenk van sy seun na die mensdom toe is 'n geskenk wat uit liefde kom. So, is interessant hoe hierdie 4 temas sommer net in hierdie kort teksgedeelte ter sprake is. Ons as gemeente is al meer as die laaste 15 jaar besig om telkens rondom Advent oor hierdie 4 temas te gesels. En as ek terugkyk, kan ek natuurlik dan nou sien wanneer ek oor watter tema
gepreek het. En ek kom achter dat vreugde is een thema wat ek laat blijkbaar in die laatste 15 jaar baie gereeld vir my het. Ek het nog niet één keer in die laatste 15 jaar nodig gehad om te reflecteren oor vreugde. En ek het so vermoed dit is nie toeval nie. Want ek herken in myself hierdie huivering om oor vreugde te praat. En ek dink dit lê daarin dat ek persoonlik en ook uit die aard van my werk deurlopend betrokke is by mense wat vir wie daar nie regtig sprake van vreugde is nie, maar eerder van verlies, van seer, van pyn en gebrokenheid, van twyfel. En wanneer ek dan moet praat oor vreugde, dan kom die vraag by my op, hoe kan ek van hierdie mense verwag om te midde van hulle omstandighede sprake van vreugde te herken? Ek voel om die waarheid te sê so oor die grootste deel van ons bevolking. Ek vraag myself af, hoe kan ek van hulle verwag om vreugde te ervaar in hierdie tyd? En na hierdie laaste 18 maande van COVID voel ek so oor ons allemaal. Voel het amper saal vir my vreemd en eintlik eerder om van pas om vir oggend hierdie teksgedeelte vir jou te lees en vir jou te sê, ek bring, soos hierdie engel sê, in hierdie adventtyd vir jou 'n tyding van groot blydskap wat ook vir jou bestem is. Theoreties, miskien kan ek sê teologies, weet ek dat ek anders hieroor moet dink, want ek weet hier is hierdie twee konsepte in die Bybel wat ons dikwels met mekaar verwar. Dis die konsepte van blydskap en vreugde. En omdat ons dit verwar, projekteer ons dan 'n verkeerde persepsie oor vreugde. So kom ons gesels oor hierdie twee. Eerstens blydskap. Daar's verskillende woorde in die Bybel wat blydskap beskryf, maar die meest pertinente een is die woordjie makarios. En die definisie van hierdie woord is pertaining to be happy, with the implication of enjoying favorable circumstances. Vreugde aan die ander kant word omskryf met die woordjie kara. En dit beteken a state of joy and gladness, that which is the cause of our gladness. En sommige in hierdie twee definisies is die verskil baie duidelik alreeds. Die eerste een draai rondom favorable circumstances en die tweede een draai rondom 'n state, 'n toestand, 'n manier van wees. Nou, jy kan die verskil tussen blydskap en vreugde baie, baie goed verstaan as jy dink aan 'n 3-jarige kleuter wat saam met jou by 'n buitelug konsert sit. En wanneer hy begin kriewel, dan gee jy soos enige goeie ouers sal doen vir die kind 'n suigstokkie ter wille van die harmonie van die res van die konsertgangers. En hierdie oomblik was jou kind nog nooit ooit so gelukkig nie. Hy ervaar pure blydskap. Soveel so dat hierdie suigstokkie begin drip oor sy mond en oor sy klere en alles taai maak. En jy besluit om die suigstokkie weg te vat. En dan verander jou kind se blydskap in 'n oomblik in absolute weemoed. Dis die ergste ding wat nog ooit met hom gebeur het. En hy maak seker die hele konsert weet dit. En as jy dan soos meeste ouers sal doen, weer die harmonie van die ander konsertgangers herstel en jou kind se suigstokkie teruggee, dan herstel jy die blydskap in 'n oomblik. En iemand wat 'n minuut later daar verby sal stap en sien daar is trane op die kind se wange sal wonder, waar kom hierdie trane vandaan? Hierdie is nie vreugde nie. Wat jy hier ervaar is die teenwoordigheid en die afwesigheid en die verskil tussen die twee is 'n oomblik van makarios, van blydskap. Blydskap is gebonde aan 'n situasie. Maar vreugde is 'n toestand wat nie afhanklik is, soos die definisie sê, van favorable circumstances nie.
So Bybelse vreugde is minstens in theorie is 'n toestand wat veel dieper leef in jou en 'n langer leeftijd het as die vlietende ervaring van blydskap wat gebaseer is op favorable circumstances. En per implikatie is vreugde dan 'n kondisie of 'n toestand of 'n manier van wees wat teenwoordig kan wees selfs wanneer jou sugstokkie weggeneem word. Ons verwag nie van 'n kind om in daai oomblik vir homself te sê, ek het nou nie meer 'n sugstokkie nie, maar ek het nou 'n musiekkonsert om my en ek omring met mense en dis 'n wonderlike aand. Ek kan dit nie daai vermoë nie. Maar ek en jy is bedoel om in ons geloofsgroei te leer hoe om vreugde te kan vashou. Selfs wanneer die omstandighede dit oënskynlik nie toelaat nie. Nou hierdie is waardevolle definisies, maar definisies help my nie om sprake van vreugde te behou wanneer die vreugde, die blydskap ontbreek nie. So watter perspektief gaan ons help om vreugde in 'n nuwe lig te kan sien en op 'n nuwe manier in 'n nuwe verhouding met vreugde te leef? Ek wil 'n paar perspektiewe lig en die eerste daarvan is 'n herinnering aan die bron van vreugde. Waar kom vreugde vandaan? Ek gaan so 4 tekste met jou deel wat het baie, baie duidelik sê. Romeine 15 sê, mag God die bron van hoop, julle deur julle geloof, met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Hierdie teks is merkwaardig. Mag God, as ons hier 'n stukkie uitsny, mag God julle deur julle geloof met vreugde vervul. En as dit so mooi die koneksie tussen hoop en vreugde, want hierdie vreugde maak vir ons hoop sterker. Ons gaan 'n bietjie later weer daarna kyk. Johannes 15 sê, soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly. Net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Jesus sê, dis my blydskap wat in julle is. In Tessalonisense, ek dink is Hoeka uit hoofstuk 1 of 2, ek is nie seker nie, ek het nou vergeet om die aanwysing daar te gee. En julle het ons voorbeeld gevolg en volgelinge van die Here geword. In baie moeilike omstandighede het julle die woord aangeneem met 'n blydskap wat waarvandaan kom, wat van die Heilige Gees kom. En dan die bekende Romeine 5, wat die vrug van die Gees beskryf, die vrug van die Gees daarteenoor, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, en dan gaan dit aan met die hele lys. Soos met baie ander temas binne spiritualiteit, en terloop somme ook liefde en vreugde en vrede wat ons hier sien, los het ons so 'n bietjie onbeholpe wanneer ons die orde van dinge binne Christus spiritualiteit weer ontdek. Net soos wat jy dink, ek moet nou verantwoordelikheid vat vir hierdie vreugde wat in my lewe ontbreek. En ek moet nou 'n greep kry en die vreugde of die hoop of die liefde of die vrede in my lewe herstel. Dan hoor jy dat dit nie eintlik in jou hande is nie. Dit is nie iets wat jy doen nie. Dit is iets wat God doen. Dit is 'n geskenk van sy Gees. Ons kry daartoe toegang deur geloof, deur ons verbondenheid met God, deur geloof in Jesus. En dis 'n misterie, want dis 'n geskenk van God, maar tog het ek en jy 'n aandeel
in hierdie verhouding. So wat staan ons te doen? Kom ons focus op vreugde vanoggend. Wat staan my te doen as ek soek na vreugde? Wat is my rol, wat is my aandeel en wat doen God? Die digter Hafiz sê het verskillend mooi in een gedicht met die naam Tripping Over Joy. Hy sê, what is the difference between your experience of existence and that of a saint? The saint knows that the spiritual path is a sublime chess game with God, and that the beloved has just made such a fantastic move that the saint is now continually tripping over joy and bursting out in laughter and saying, I surrender. Whereas, my dear, I'm afraid you still think you have a thousand serious moves. Ek dink ons kan nogal hiermee associeer dat ons regtig 1000 moves probeer in ons lewens op soek na vreugde en vrede en liefde en hoop. Ons soek wyd, ons soek ver, ons spandeer baie energie en ons poging om 'n greep te kry op hierdie dinge en 'n besonder vreugde. Net om dan te hoor dat die antwoord en die oplossing lê waarskynlik in surrender en oorgee. In die erkenning dat dit nie in ons hande is nie, dat ons nie die bron is daarvan nie. Dit bring ons telkens terug, en ek dink dis die geskenk van Advent, dit bring ons telkens terug by die kuns van spiritualiteit. En dit is om te ontvang wat God skenk. Te omhels wat God reeds doen. Om deel te neem aan die beweging waarmee God reeds besig is. En hier lê die misterie van ons verbondenheid. Ons deelname lê in 'n afhanklikheid, 'n vertroue dat daar hierdie lewensvreugde is wat groter is as onsself, wat wyer strek as ons omstandighede, dat dit geborge is in 'n dieper bron en dis God. Ek weet nie of jy al in jou lewe sulke oomblikke ervaar het waar jy net bewus raak van 'n innerlike vreugde wat amper nie logies is nie. Net bewus raak van 'n lewensenergie in jou wat nie 'n direkte refleksie is van jou omstandighede nie. Ons het nodig om te glo dat die God wat ons aanbid hierdie kapasiteit vashou, dat hy die bron is daarvan, sodat ons kan oorgee en gevul kan word. Ons het natuurlike aandeel in die manier waarop ons bewus raak hiervan, in die vermoë om te ontwaak hiervoor. En hierdie aandeel, dink ek, kom neer op rituele, ek dink aan Kerstyd, ek dink aan deur die ritme gaan van Advent en die afwagting en die kersse aansteek en die liggies hang en wat ook al jy doen om jouself voor te berei. Dis rituele in ons lewe wat ons ontvanklik maak om dit te kan raak sien. Ek dink ons aandeel lê in die geloofsgewoontes waarmee ons leef. Die gewoonte van gebed om te bid vir hierdie vreugde. Om te wag daarop in gebed en God te vertrou dat hy ons daarmee sal vul. Ek dink dit lê in aanbidding. Hierdie gewoonte om woorde van vreugde te sing en dit te verklaar, selfs wanneer dit nie op daai oomblik in ons lewens teenwoordig is nie. Dit lê in stilte, die wag, die bewus word, die toelaat om weer te ontdek dat vreugde, soos hoop, waarskynlik in ons leef, eerder as wat ons
daarin leef. En saam met hierdie rituele en gewoontes kom dan ook ons gewilligheid om dit te herken, ons vermoë om dit te herken en ons gewilligheid om dit te ontvang en dit te omhels. Ek weet nie of dit jou help om 'n beter greep te kry op vreugde nie. Miskien help het om mekaar te herinner dat vreugde is 'n werkwoord, is nie 'n werkwoord nie. Vreugde is 'n selfstandige naamwoord. Vreugde is met ander woorde nie iets wat ek en jy kan doen nie. Dis nie 'n doen ding nie, dis 'n weesding, dis 'n identiteit ding amper, dis 'n ontvang ding. Waar ontmoet vreugde jou op hierdie plek in jou lewe? Wat impliseer die oortuiging dat die bron van vreugde nie ek en jy is nie, maar God en Christus en sy Gees? Wat impliseer dit vir jou verhouding met vreugde en wat jy moontlik volgende doen of in hierdie tyd doen om meer bewus te raak van vreugde? Ek dink is 'n wesentlike vraag om oor te reflekteer en jy kan het gerus nou doen of later doen. Maar konfronteer as ware jouself met vreugde. En raak eerlik daaroor dat dit groter is as ons eie vermoë. Ek wil verwys na nog 'n sekondêre bron van vreugde. Ons lees van die vreugde wat lê in God. Maar dan is daar ook die vreugde wat lê in mekaar. Mense vul ons met vreugde. En ons moenie hieroor verbaas wees nie, want as die bron van vreugde lê in 'n verhouding met God. En ons lees dat God sê as ons mekaar lief het, dan bly hy in ons. Wanneer hierdie liefde van God weer mens word in ons verhoudings, dan moet ons nie verras wees daaroor dat ons in hierdie verhoudings ook vreugde vind nie. Is die vreugde van koneksie. Is die vreugde van behoort. Is die vreugde van geborgenheid. En dis selfs 'n vreugde wat dalk in die laaste 18 maande bedreig was, omdat diskoneksie so groot realiteit geword het van ons COVID-19 bestaan. Maar Parker Palmer sê dit so mooi in perspektief wanneer hy die volgende sê oor koneksie. Hy sê, community does not necessarily mean living face to face with others. Rather, it means never losing the awareness that we are connected to each other. Dit is so mooi, dis hierdie bewustheid dat ons behoort aan 'n geloofscommunity, aan 'n familie, aan 'n vriendekring, aan 'n gesin moontlik, aan, soos ons in Engels sê, a significant other. En dis hierdie bewustheid wat vinnig verlore kan raak, en dis dalk ook die koneksie tussen hierdie bewustheid en vreugde wat verlore raak. So hoe kan jy in hierdie kerstyd, eerder as dalk irritasie oor die hoeveelheid koneksie wat voorlê, of 'n diep sug vir almal wat jou vakansie gaan deel soms, of kom kuier, of die magdom mense, wat kan jy doen om in hierdie tyd die vreugde te herontdek van koneksie en van menslike verhoudings en iets van God se vreugde daarin te vind. En dan 'n laaste perspektief om in voeling te kom met 'n vreugde wat nie afhanklik is van gunstige omstandighede nie. Dink ek is dit nodig om juis aan hierdie ongunstige omstandighede so bietjie in perspektief te bring met vreugde. Die wysheid van ons geloofstradisie
is sterk hiervan oortuig dat daar hierdie paradoxale verhouding is tussen vreugde en die afwezigheid daarvan. Tussen vreugde en pijn of gebrokenheid of verlies. Het wil ons kom herinner dat Jesus werk van verlossing, wat die bron is van vreugde in ons leven, dat dit gebeur op die landskap van verlies en seer en pijn en gebrokenheid. En die wijsheid van ons traditie is daarvan oortuig dat hierdie twee as ware twee kanten van een munt is. Binne hierdie wijsheid van het groter traditie kom die bekende Khalil Gibran en hy kom skryf die volgende oor joy en sorrow en hy sê, "Your joy is your sorrow unmasked, and the selfsame well from which your laughter rises was oftentimes filled with your tears. And how else can it be? The deeper that sorrow carves into your being, the more joy you can contain." Ek kan baie, baie sulke stories oorvertel, waar ek 'n getuie was van mense se ervaring van 'n stuk aliveness, is die mooie woord wat by my opkom, te midde van gebrokenheid. Van bewustheid van Godse teenwoordigheid in hulle pyn. Van 'n kwaliteit van lewe op 'n landskap waar jy sou dink dit nie 'n logiese ervaring kan wees nie. Ek hoop jy het so ervaring om te deel. En ek hoop jy kan in hierdie tyd daarop terugval en jy kan jouself weer herinner dat ook die sorrow van die laaste 18 maande op 'n manier die teelaarde kan wees van 'n nuwe verhouding met vreugde. En miskien kan ons dan mekaar net weer herinner dat vreugde leef in hierdie verskillende dimensies van tyd in ons lewe. Ons kan terugkyk op ervarings waar ons vreugde ontdek het, beide in koneksie en in die mooi dinge in ons lewe, maar ook in tye van seer en pyn. En ons kan weer in voeling kom met daardie vreugde en homself dalk herinner hoe vreugde in ons lewe manifesteer en dalk terugkeer na rituele en gewoontes wat ons weet ons in voeling bring met vreugde. Ons kan ook vorentoe kyk en ons kan vreugde anticipeer. Amper hierdie toekomstige vreugde in die psalms is nogal vol daarvan. Die teoloog Jürgen Moltmann sê so mooi, hy sê, "Hope is the anticipation of joy." So hy trek hierdie lyn tussen hoop waar ons laasweek gesels het en vreugde en sê, ons hoop lê daarin dat die vreugde herstel gaan word. So hooplik kan jy iets ontdek van 'n nie net van 'n vreugde in die verlede nie, maar van 'n toekomstige vreugde. En dan hoop ek dat ons dit kan regkry om in hierdie tyd van afwagting en van verwagting. Nou hier, ongeag die milieu van jou lewe, iets te ervaar van 'n vreugde wat lê in God. En dit daar te soek, eerder as in die projeksies wat ons baie keer maak op dinge en mense, omstandighede, maar eerder oor te gee aan hierdie geskenk van vreugde wat net onsself kom nie, om dit te kan herken en dit te kan inlaat. So ek wil met vrymoedigheid vanoggend hierdie teks in Lukas 2 lees en herhaal. En vir jou sê dat, soos die engel sê, moenie bang wees nie. Want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat ook vir jou bestem is. Bring vir julle goeie tyding van groot blydskap
wat ook vir jou bestem is. Vandag is daar in die stad van David die verlosser gebore, Christus die Here. Mag jy vreugde vind in hierdie geskenk van God wat opdaag in die vorm van een klein weerlose baba, met die boodskap en die story van liefde, van hoop, van vrede en van vreugde wat hy bring. En mag daar erg vir jou sprake van vreugde wees in jou leven in hierdie tyd. Ons gaan jy nooi om een lied saam met ons te sing, dis dalk 'n onwaarskynlike lied rondom vreugde, maar is een lied wat net weer die, ek wil nie sê vraag nie, hy maak eindelijk een stelling en sê how he loves us. Is eindelijk een lied van verwondering wat ons herinner aan hoe diep en wyd en hoog en ver God se liefde strek. En dat ons dan onthou dat het hierdie liefde is, hierdie verbintenis van God se liefde aan ons, wat ook die bron is van ons vreugde. As hierdie lied ken, sing het saam, andersens stel jouself oop en luister na hierdie lied en laat het toe om jou hart en jou siel te vul. En luister vooral na die mooie metafore wat God se liefde op so verrassende manier beskryf. Kom, ons sing dit saam. Like a hurricane, I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I'm unaware of these afflictions eclipsed by glory, I realize just how beautiful you are and how great your affections are for me. Oh, how he loves us so. Oh, how he loves us. How he loves us so. Portion, he is our prize, drawn to redemption by the grace in his eyes. Grace is an ocean, we're all sinking. So heaven meets earth like a sloppy wet kiss, and my heart turns violently inside in my chest. I don't have time to maintain regret when I think about the way he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves us. Oh, how he loves. Yeah, he loves us.
just so. En ek wil afsluit met hierdie tekstgedeelte wat ons vroeger saam gelees het. Mag God, die bron van hoop, jou deur jou geloof met alle vreugde en vrede vervul. Mag God, die bron van hoop, jou deur jou verbondenheid met hom, met alle vrede en vreugde vervul. Amen. Ons gesels juist volgende week oor sprake van vrede tydens ons kersdiens, wat Pieter vir ons gaan lei. Jy is baie, baie welkom daar, of in persoon of online. Mag jy wonderlike tyd hê saam met geliefdes, en mag al vier hierdie thema's van Advent regtig na die oppervlak kom in jou lewe, en mag daar sprake wees van hulle allemaal. Hoop jy 'n wonderlike dag, en 'n baie goeie week. Like a hurricane, I am a tree bending beneath the weight of his wind and mercy. When all of a sudden I'm unaware of these afflictions eclipsed by glory, I realize just how beautiful you are and how great your affections are for.